Naam is Leon. Vandag gaan ek vir julle wys wat gebruik ek as 'n beginner nail tech. So eerstens gebruik ek die dot buffer. Ek het hom by Minimore gekoop in Rustenburg. En ek kan nie al die pryse onthou nie. Ek gaan vir julle sê as ek die pryse sien. Dan gebruik ek die swart nail file ding kan nou ding. Dan het ek hom ook by 'n Minimore gekoop in Rustenburg. Die ding, die fine liner ding, het ek ook by Minimore gekoop in Rustenburg. Die het ek iewers bestel, ek kan nie onthou nie, die dotting tool. Ok, julle, dan het ons 'n Bling Girl gel. Ons het hier ook by Minimore gekoop. Kan nie die prys sien. Maar ja, dit is hoe hy lyk. Dan het ek 'n primer gekoop vir R100. En dis ook, kan nie die brand se naam uitspreek nie. Dan het ek hierdie Bling Girl gel, dis is 'n donker pers. Ja. Dan het ek hierdie Bling Girl groen gel. En nie een van hulle het 'n prys op nie. Ek gaan nou vir julle sê as ek die prys vind. Okay, so lekker bad luck, ek het nie die prys gevind nie. Maar het ons hierdie ligte blou Bling Girl gel, hierdie mooi shocking pink Bling Girl, shocking oranje Bling Girl. Dan het ons hierdie cuticle oil iewers in Mafeking gekoop, ek kan nie onthou nie. Dan hierdie Bling Girl, so 'n ligte wit pink ding. Dan is die die top coat by Bling Girl ook. Wag, wat is my base coat, julle? Okay, julle, gaan nou weer met julle praat. Okay, julle, so ek het vergeet ek moet baie klere. Dan het ek hierdie Bling Girl, nog 'n baie donker pink. Dan het ek hierdie Bling Girl base coat. Dan hierdie Temu nailgom wat so sleg is, ek gaan dit gaan teruggee. Maar ja, julle, as julle 'n paar toe wil hê, subscribe.